Hallo en baie welkom by ons YouTube kanaal. Ons is die Kloetes en ons is besig met 'n baie lang padrit deur Suid-Afrika. As gevolg van die lockdown hierdie jaar, was ons maar meestal in Jeffreys Bay. Maar, toe ons die geleentheid gekry het, het ons hom gegryp en bietjie gaan oorslaap by Bergrivier. Bergrivier het 'n hele paar opsies vir akkommodasie. Daar is lekker gemaklike huisies, ou perdestalle, ossewaans en dan natuurlik ook 'n kampterrein. Bergrivier is lekker naby aan Jeffreys Bay. En 'n mens kan maklik dit sommer net 'n dag uitstappie maak. Waarom nie ons obsessies altyd iets Ja. Wat het jy dan nie gesê? Ja. Twee in 'n oks in 'n ossewa. Twee in 'n ossewa. Lekker. Met tafelkies. Cool. Lekker. Dit is 'n lekker maklike stappie tot by die waterval. En daar is 'n ijskoue bergpoel wat almal in kon swem.
no. Yeah. Hierdie oomblik my seun. Now you're going to look at your fingers.